geleentheid gebruik om aan elkeen 'n sertifikaat te oorhandig wat as bewys van adres dien. Baie geluk en baie geluk met die prestasie en welkom by die familie. Ons vra graag dat die volgende personele lede net sal opstaan om 'n sertifikaat te ontvang. Juffrou Charlay Albert. Ai. Welkom hier sy. Yeah.